Wie het Zirkie Zebra se strepe gesteel? Dit het lekker gereën in die veld en oral waar jy kyk, blink die gras in die oggendson. Die goggatjies speel vrolik in die grondpad en een vir een word die diere wakker vir die nuwe dag. Onder die groot boom strek Zirkie Zebra homself uit. Hy gaap een groot gaap en maak sy oogies oop. Hy het sommer nou lekker geslaap. Maar kyk net hoe hoog sit die son al. Die ander diere is seker lankal by die watergat. Hy wip op, skud sy lyfie lekker los en sit dan op 'n drafstap af na die watergat. Daar is al baie diere by die watergat en hulle gesels vrolik terwyl hulle water drink en hulle gesigte was na die nag. Zirkie sien sy maatjie Albertus Waterbok tussen die ander. Hy draf nader en druk langs Albertus in. "Môre Albertus," groet hy en vat 'n heerlike groot sluk water. Verbaas staar Albertus na Zirkie. "Zirkie," vra hy. "Is dit jy? Ja, jy lyk dan vanoggend so anders." Zirkie Zebra lag. "Wat praat jy, Albertus? Natuurlik is dit ek. Hoekom sal jy dan nou so vra? Hoe lyk ek anders?" Albertus beduie met sy horingkies na die water en sê: "Kyk bietjie self vir jou daar in die water." Zirkie Zebra buig sy kop af en loer na sy weerkaatsing in die water. En dan trek hy vinnig sy asem in. Hy kyk en hy kyk weer. "Albertus," roep hy benoud. "Wat is fout met my?" "Ek weet nie," fluister Albertus, "maar jy lyk bietjie snaaks." En kan jy dit glo? Zirkie Zebra lyk so waar snaaks, want net daar op sy lyfie en sy kop, waar daar gisteraand nog sulke mooi swart strepe was, is daar nou, wel, niks. Hy is spierwit van kop tot tone, sonder een enkele streep op sy zebra lyfie. "Waar is my strepe?" vra Zirkie Zebra met groot oë. Dan kyk hy stadig op vir Albertus en Albertus kyk vir hom. En dan sê hulle geluid: "Iemand het dit gesteel." Nou moet daar vinnig 'n plan gemaak word, want 'n zebraatjie kan mos nie sommer so sonder sy strepe in die veld rondloop nie. Wat sal die ander zebra sê? Om nie eens te praat van die bokke en die kameelperde en die apies nie. Hulle sal tog te lekker lag as hulle hom moet sien. "Dit laat my mos nou wonder," sê Albertus Waterbok in gedagte. "Waaroor wonder jy, Albertus?" vra Zirkie. "Ek wonder of dit nie die apies was wat jou strepe gesteel het nie. Hulle is mos al ewig besig om poetse op die diere te bak. En ek kan net dink hoe lekker hulle sal lag vir 'n zebra sonder sy strepe. Kom ons gaan sommer nou dadelik na hulle toe." Zirkie Zebra dink nou ook dis dalk die apies wat sy strepe gevat het. Die rakkers het dit natuurlik een vir een kom aftrek toe hy so lekker daar onder die boom lê en slaap het. Oeh, hy sal hulle 'n les leer. Maar toe Albertus en Zirkie Zebra by die apies kom, sit hulle almal vaak in 'n groot boom se takke en droom. Hulle kyk nie eens om nie. "Verskoon tog," roep Zirkie Zebra. "Het julle dalk my strepe gesteel?" Een van die apies maak sy een oog oop en loer na Zirkie Zebra. "En wie is jy, hè?" vra hy. "Dis ek, Zirkie," roep Zirkie Zebra. "Nee," sê die apie. "Ons vriend Zirkie Zebra het sulke swart strepe op sy lyf. Hy is nie hy nie." En daar slaap die apie verder. "Ek dink dit was die apies nie hoor, Zirkie," sug Albertus. "As hulle jou strepe gevat het, sou hulle nou baie lekker gelag het daaroor, hoor. En kyk hoe lyk hulle. Hulle steur hulle nie eens aan ons nie." Zirkie Zebra dink en dink. En dan sien hy iets wat sy oë laat trek. Dis sy strepe. Reuse swart voël vlieg daarmee al die pad na die draadheining toe. "Daardie voël het my strepe gesteel," roep Zirkie. "Keer hom!" So vinnig as wat hulle kan, hardloop Zirkie Zebra en Albertus Waterbok agter die voël aan. Die voël gaan sit rustig op die draad en kyk verbaas na die wit zebraatjie wat aangehardloop kom. "Waar is jou strepe dan vandag, Zirkie Zebra?" vra die voël en trek sy oë op skreefies. "As jy my vra, lyk jy maar braaf verspot daar sonder hoor." Dis jy wat Zirkie se strepe gesteel het, raas Albertus. Ons het gesien hoe vlieg jy daarmee deur die lug. Dit het al agter jou aangewapper in die wind soos stringe swart lint. Nou lag die voël tog te lekker. Wat? Ek 'n zebra se strepe steel? Moenie laf wees nie. Wat moet ek nou daarmee maak? Nee, ek is bevrees dis maar net my pragtige swart stertvere wat julle gesien het. Kyk, dis baie lank, soos 5 dun sterte wat agter my aanfladder as ek vlieg. Mooi, nee? Nou kan Zirkie Zebra en Albertus Waterbok ook sien dat dit al die tyd die voël se stertvere was wat so deur die lug getrek het. Dit lyk eintlik glad nie so zebrastrepe nie. Toe maar, Zirkie, sê Albertus. Ons sal jou strepe kry. Moenie bekommerd wees nie. Zirkie Zebra sug diep. Die son sit al hoog en daar is geen teken van sy strepe nie. Wie sou dit dan gevat het? Hy, daar! Roep Albertus skielik opgewonde uit en wys na die grondpad 'n entjie van hulle af. En ja, waarlik, daar kruip 'n hele paar swart zebrastrepe oor die pad. Soos blits sit Zirkie Zebra en Albertus Waterbok af met die pad langs. Hulle hardloop en hardloop en die swart strepe gly al vinniger oor die grond. Zirkie Zebra gee een reuse sprong en dan land hy net mooi reg voor die strepe in die pad. Stop, sê ek, roep hy. Waarheen dink julle miskien gaan julle? Die strepe stop dadelik en dan roep 'n klein stemmetjie van onderaf. Wat is fout met jou? Jou malwit perding. Zirkie Zebra frons en loer dan bietjie nader na die strepe. Ai, dis glad nie strepe nie. Dis rytjies mure wat oor die pad marseer. En hulle lyk nou sommer lekker vies oor Zirkie so voor hulle ingespring het. Ag, ons is jammer, verduidelik Albertus Waterbok vinnig. Julle sien, my vriend hier, Zirkie Zebra, het sy strepe verloor. En toe ons julle so vinnig oor die pad sien beweeg in sulke netjies rytjies, toe dag ons julle is dalk die verlore strepe. Zirkie Zebra? Vra die eerste muurtjie verbaas en hy kyk vir Zirkie op en af. Maar het 'n zebra dan nie strepe nie? En voor Zirkie of Albertus kan antwoord, marseer die mure verder. Zirkie, sê Albertus, ek dink ek sien jou strepe. Kyk, dis seker die dief wat nou probeer wegkom daarmee deur die lang gras. Kom ons gaan vang hom op beterdaad. So waar, daar agter die lang gras beweeg 'n klomp swart strepe so saggies, soos 'n muis, voetjie vir voetjie. Zirkie is nou sommer baie opgewonde. Dit is sy strepe, dit is. Hy en Albertus jaag na die ding in die gras wat die strepe wil steel. Maar o, liewe land, die ding grom en wys sy geel oë en sy skerp tande vir hulle. Dis glad nie swart strepe nie. Dis 'n pikswart luiperd wat deur die gras beweeg en die lang gras oor sy pels laat dit maar net lyk of daar strepe is. Vlug! Roep Albertus en hy en Zirkie Zebra hardloop vir al wat hulle werd is. Hulle kyk nie om nie en hulle stop nie voor hulle deur ander kant by die groot boom is nie. Uit asem gaan staan hulle en loer om hulle rond. Daar is geen teken van die swart luiperd nie. Oh, ek dink nie ek gaan my strepe weer terugkry nie, sê Zirkie Zebra met 'n klein stemmetjie. Iemand het dit gesteel toe ek geslaap het en nou het die dief dit vir hom gevat. En ek sal vir die res van my lewe maar nou 'n spierwit sebra moet bly, terwyl 'n ander dier met my mooi strepe spog. Albertus weet nie wat om te sê nie. Maar dan hoor hulle iemand roep. Zirkie, Zirkie, o, daar is jy kind. Ek soek jou die hele wêreld vol. Dis Zirkie se mamma, Zelda Zebra, wat aangestap kom. Sy is 'n pragtige sterk zebra met die mooiste swart strepe wat jy nog ooit gesien het. Wat gaan my mamma sê as sy hoor ek het my strepe verloor? Wonder Zirkie skaam en hy probeer agter Albertus se lyf wegkruip. Maar Zirkie se mamma lag en sê: Moenie vir my sê jy het so tussen die ander diere rondgeloop nie, Zirkie. Ai man, ek het jou strepe vroeg vanoggend silwerskoon gewas by die rivier. Maar toe ek dit weer vir jou wou aantrek, was jy weg. Kyk, daar hang dit aan die draad. Zirkie kyk en Albertus kyk. En kan jy dit glo? Daar aan die draad, al wapperend in die wind, hang al sy pragtige swart zebrastrepe, silwerskoon en blink gewas, reg om aan te trek. So, mamma was al die tyd die strepedief. Lag Zirkie Zebra. Hy is maar net te bly sy strepe is nie weg nie. Hy hoop nie enig van die ander zebras het hom vanoggend so sonder sy streepies kaal bas sien rondloop nie.